Hierdie tamatieplantjies dink ek is sterk genoeg om oorgeplant te word in hierdie kartondoos wat ek voorberei het. Die gate wat langs die kante is, onderin is dieselfde gate vir dreinering, goeie dreinering. En ek het hierdie doos opgevul met blare, droë blare, droë gras, eierboks en vorige tuingrond en verder opgevul met kompos. Hier is die kompos wat ek gebruik het, organiese triple mix. En dan gaan ek van hierdie all-purpose fertilizer gaan ek gebruik. 'n Handvol of so in elke gat. Nie te veel nie. Dink ek gooi so 'n bietjie terug. En dan, ek werk met een hand, vriend. Ek werk met een hand. En nou gaan ek my tamatie uit. Dis 'n stukkie plastiek en dit behoort nie by die groente te wees nie. So ek plant dit in hulle nuwe area. En soos ek verstaan, moet tamaties diep ingeplant word. So ek dink die enetjie is goed genoeg so. Moontlik moet ek meer kompos ingooi om 'n bietjie die grond op te vul. Hier is die ander gat waarin ek die volgende tamatie gaan insit. So hier gaan ek probeer ook weer eens met een hand om hierdie tamatie uit te kry. Lekker. Kyk die worteltjies. So ek sit dit in sy nuwe area. Lekker diep. En ek maak dit toe met die kompos en enige blaartjies wat op die grond raak, gaan ek net so afhaal, want dit gaan die oorsaak wees dat my tamatieplankie baie vinnig siekte gaan opdoen. So ek doen dieselfde met die ene. En dan dink ek, ek gaan sommer vroegtydig 'n stit aansit. 'n Stit om hulle regop te hou. Hierdie enetjie gaan ek op 'n ander area plant. En hier is 'n area waarin ek ook ietsie kan inplant. Ek moet nog besluit wat. So ek gaan nog net so 'n bietjie water opgooi. Van die grond onder het ek nou opgemerk, is nog 'n bietjie droog. En so daar is dit gedoen. Ek is Maggie uit die Oos-Kaap in Port Elizabeth. Laat dit met julle goed gaan en geniet ook julle tuin maak. Totsiens.